Goeiemôre, ek is De Wet Pretorius van ELB, takbestuurder in die Wes-Kaap. Ons het julle hier vandag by ons 20 ton excavator, baie gewilde groot masjien, baie populêr in die konstruksiebemarking, sowel as in die landbousektor. Dit is ook die mees verkoopste masjien in konstruksie. So kom ons beweeg om en dan stel ek julle bekend aan die masjien. Soos julle kan sien, ons het die 922E vandag hierso. Die 9 is ons reeks, die 22 staan vir sy gewig, soos 'n 22 ton masjien hierso. En die E staan net vir die generasie wat al uitgekom het. Wat hierdie masjien uniek maak is, ons het 'n lang onderstel op hierdie masjien. Die voordeel daarvan is, dit gee goeie stabiliteit en maak dat die operator baie gemaklik kan werk en dat jy beter produksie kry. Verder, as ons die deur hierso oopmaak, ons het hierdie masjien uitgebring met 'n Kawasaki dubbelpomp. Dit is die bekendste pompe in die industrie. Geen probleme nie, parte is vrylik beskikbaar en dit is wat ook 'n feature op hierdie masjien is. Dan beweeg ons oor na die masjien se groot boom. Ons het hierdie masjien alreeds met 'n pypwerk ingesit, so jy kan 'n verskeidenheid van attachments op hierdie masjien sit wat hom 'n baie meer doelige masjien in die industrie maak. Verder het ons hierdie masjien ook gespek met 'n welbekende Cummins engine. Almal in Suid-Afrika ken Cummins. Dis 'n betroubare masjien. Ons het ook na 'n 6-silinder toe gegaan en nie 'n 4-silinder soos baie ander opposisies gaan nie. Die rede daarvoor, ons wil nie met 'n common rail motor gegaan het nie, want dit gee vir ons probleme met ons diesel in Suid-Afrika. So is 'n betroubare engine, is 'n engine wat getoets is in die industrie en dis wat ons verder uniek maak op hom.